Goedemorgen, graad 8. Welkom bij les 23 van Geografie. Als ons eerste kan kijken naar die huiswerknummer van les 22, beantwoord ek gauw weer die vraag. 1.1 het gevra waar in Afrika is hier die volgende drie plekke. Marrakesh is in Marokko en is Noord-Afrika. Kairo val onder Egypte en Timbuktu is in Mali. Nummer 1.2 het gevra, wat is die verskil tussen ruilhandel en handel soos wat ons dit vandag ken? En ruilhandel het gegaan oor mense het producte geruil met ander mense vir producte wat dieselfde tipe waarde het. Soos wat ons in die vorige les gekyk het na sout en goud wat met mekaar geruil word. Dan handel soos wat ons dit vandag ken. Geld word gegee in ruil vir product, want dit is al wat nou dieselfde waarde het as die product self. 1.3 het gegaan oor die kameeltreine of kameelkaravaan en hoekom is hulle gebruik en daar sê ons die diere is gewoond aan die uiterste hitte temperatuur en kan die hitte hanteer. Hulle kan swaar dra vir ver afstande en kan lang tydperke gaan sonder water. Hulle is gebruik om mense en produkte te vervoer. 1.4 die Sahara woestyn is die woestyn waar die meeste gebruik is vir handel. 1.5 'n karavaantrein is 'n aantal kamele wat goedere en passasiers dra as deel van 'n gereelde of semi-gereelde vervoerdiens tussen twee punte. Dit is nou hierdie kamele wat so geword het. Baie dorpies het ontwikkel as oornagplek vir hierdie kamele en hulle begeleiers. En dan het ons dit gesê, dit word genoem die caravanserai. 1.6 het gegaan oor goud en sout en dit is die twee producte wat gelijkstaande waarde gehad het en dit is die producte wat die meeste mense wou het. Dit is hoekom hulle met dit geruil het. Dan kyk ons gaan na nummer 2 en hulle het gevra vir die hooftipes vervoer en daar is het eenvoudig padvervoer, spoorvervoer, watervervoer, lugvervoer en pijpleidings wat olie en water vervoer. By nummer 3 moes jy die verskillende type infrastruktuur genoem het en as ons kyk na infrastruktuur self, is dit die basiese systeme wat in plek moet wees sodat 'n land of stad of enige gebied kan funksioneer en ekonomies kan vooruitgaan en oorleef. 3.2 fisiese infrastruktuur en dit is die strukture wat in plek moet wees en is noodsaaklik vir vooruitgang en ontwikkeling van die ekonomie van omgewing op 'n land. Byvoorbeeld vervoer en kragnetwerke asook vullis en rioolverwydering en watervoorsiening. Vervoernetwerke sluit in paaie, tonnels, brug, spoorlyne, lugverbindings. Toegang tot internet en internet connectivity is ook noodsaaklik deesdae. In die vorige les het ek vir jou verduidelik dat tegnologie die hele tyd verander en verbeter en daarom het ons internet nodig. 3.3 sosiale infrastruktuur. Dit gaan oor dienste waarsonder inwoners van 'n land nie behoorlike bydrae kan lewer tot ekonomie nie en dit gaan oor skole, hospitale, beskermingsdienste en behuising as ook ontspanningsdienste. Goed, dit was nou jou huiswerk. Nou kyk ons na les 23 se werk. En hier gaan ons bietjie meer kyk na soorte vervoer. So ons het in die vorige les na gekyk watter tipe vervoer daar is. Nou gaan ons bietjie uitbrei daaroor. Verkort 2. Dit sê vir ons om goedere van een plek na 'n ander te vervoer, is doeltreffende vervoerstelsels en vervoerroutes nodig. Meeste van die vroeë dorpe van die wêreld het ontwikkel rondom hawens wat handel per skip moontlik gemaak het. Londen het meer as 2000 jaar gelede langs die Theemsrivier ontwikkel en dit het daartoe gelei dat Londen 'n goeie handelsplek geword het en dat Brittanje 'n belangrike land geword het in wêreldhandel. Die rivier was diep en skepe kon vanaf die see tot by Londen, wat ver in die binneland is, invaar. In Suid-Afrika is hawens soos Richards Bay en Saldanha Bay gebou om steenkool en ystererts onderskeidelik uit te voer.
Dit was nodig om speciale spoorlijnen te bouwen zodat die mineralen tot bij die havens vervoer kon worden. So dit is nou vir die treine speciaal gebouw. Steenkool is per trein vervoer vanaf Newcastle in KwaZulu-Natal naar Richards Bay. Ystererts is ook per trein vervoer vanaf Shishen in die Noord-Kaap tot by Saldanha Bay, van waar dan per skip uitgevoer word na lande soos China. As ons dan nou kyk, sê dit vir ons, lughavens is ook belangrik vir vervoer en handel, dis vooral bederfbare produkte soos vrugte en groente en blomme wat per vliegtuig vervoer word na Europa en Asie vooral. Dieretems soos juweliersware word ook per vliegtuig vervoer. So as jy kyk na die logika hierachter, is dit vir ons nogals heel eenvoudig hoekom hulle bederfbare produkte met die vliegtuig oorstuur eerder as met die skip. Die vliegtuig kom baie vinniger by sy eindbestemming uit as wat die skip byvoorbeeld sal. En die juweliersware wat hulle op die vliegtuig vervoer, dit gaan oor veiligheid. As jy dit in die lug het, is die kans minder dat jy beroof kan word of dat het gesteel kan word, as wat het op een skip vervoer word, waar daar duisende mense werk op die skepe self. So, dit gaan oor logika. So, wanneer jy enige vraag kry oor watter produkte word met lugvervoer vervoer of gehandel, dan moet jy dink logies, bederfbare produkte en items wat baie duur is of wat hoë waarde het, soos byvoorbeeld juweliersware. As jy hierso kyk, wys dit vir jou een van die groot skepe wat van Toronto of Ontario gegaan het en jy kan sien dat het in die binnenland is en dan is daar een klein stukkie waar die, wel op die kaart lyk dit klein, maar eintlik is dit nie, as jy kyk na die foto self, is daar een gedeelte wat hy binnenland moet vaar voordat hy by die see kan uitkom. En dit is slegs moontlik as daar breë genoeg en diep genoeg watervoorsiening is vir die skepe om in te vaar. Dan kan hulle van die see af tot in die binnenland gaan waar hulle dit moet aflooi. Hier is maar net vir jou kaart om te wys waar die water oral binnenlands gaan, waar die skepe ook kan ingaan om produkte te gaan aflewer, eerder as wat hulle net hier in die kant vir die halwe moet wag en dan extra vervoer moet inbring om dit op die spesifieke doel te kan kry. Hierso wys hulle ook net vir jou. In Londen gaan die Thames River reg deur die binnenland en die skepe kan dit gaan aflaai by daar die spesifieke dorpe. Op hierdie prent kan jy sien dat daar 'n groot stuk waterliggaam in die middel van hierdie stad deurloop. So dit is groot genoeg vir bote om deur te gaan en hulle kan nog steeds handel dryf op die water. Hierso kan jy ook sien, in die linkerkantste prentjie is daar een van daardie groot merry-go-round goeders wat jy by 'n park sal sien. En baie mense maak dit uit toeriste aantreklikheid as hulle so 'n tipe watermassa in die dorp het wat gebruik word vir handel. So as jy nou kyk, dan sal dit logies wees, jy sit daar op daai groot Ferris wheel ding en jy gaan op in die lug en so ver as wat jy kan sien is daar water en skepe wat aankom om handel te dryf, of handel te ruil, of wat ook al. So, jy kan sit daar bo rustig met jou koffietjie of jou pakkie knickknacks en kyk hoe kom die skepe in, hoe stop hulle, wat. So, dit kan wees dat hulle hierdie ding wat so algemeen is, 'n aantreklikheid maak vir enig iemand wat dit wil sien. En op hierdie manier maak hulle dit interessant met parke en rides wat hulle inbring. Baie mense gaan staan ook op die brug, soos wat jy op die regterkantste prentjie kan sien, dan kan jy sien hoe kom die skepe in en hoe hulle die containers, soos wat hy daar het, rondtrek en waar hulle dan gaan stop om dit af te laai. Hierso wys ons vir jou, as jy met 'n kar ry, hoe ver dit van Newcastle tot by Richards Bay is, en dit gaan oor die padvervoer wat gebruik word wanneer daar handel gedryf word.
So produkte word van Newcastle af tot by Richards Bay gevat en dan van Richards Bay af kom die skepe in na die hawe en hulle kry die produkte om dit dan oor see te vat. Hier is van Sheshen na Kaapstad self. So of nie Kaapstad self nie, dis nog steeds 'n kusgebied naby Kaapstad waar jy ook 9 ure lank of amper 10 ure ry om die produkte daar uit te kry. Zodat het met die skepe kan vaar van die havens af. Hier sal ons lughavens in RSA, en soos wat ons nou al gesê het, word bederfbare produkte met 'n lughawe of 'n lugvervoer gestuur, en ook kostbare goedere soos die juweliersware, asook vir veiligheid. So, as jy bietjie hier rondkyk, baie mense dink nie dat daar so baie lughavens in Suid-Afrika is nie. Nou kyk ons 'n bietjie, as jy byvoorbeeld 50 kg diamante moet vervoer, diamante is nogal waardevol en dit sal vir my dieselfde wees as juweliersware. So lugvervoer sal beter wees om hierdie produkte rond te beweeg. As ons dan nou kyk na 1000 kg arbeie, dan sal ons sê dit moet met 'n verkoelingstrok vanaf Mpumalanga tot by Johannesburg lughawe vervoer word. Die verkoelingstrok hou dit koel en vars totdat dit by die lughawe kom. En weer eens, ons het gesê bederfbare produkte soos vrugte word met lugvervoer dan vervoer. So die arbeie gaan eers in 'n verkoelingstrok tot by die lughawe en dan gaan dit op 'n vliegtuig om met lugvervoer tot in Parys, Frankryk te gaan. Hier so sê ek vir jou twee vraghouers vol Bafana Bafana T-hemde van Beijing na Durban. So Beijing na Durban, dit kan of met skepe wees, die prentjie gee dit so 'n bietjie weg, of jy kan hierdie goeders in 'n vliegtuig sit, kan jy? Want is dit regtig so 'n belangrike produk wat op 'n vliegtuig moet wees? Gaan dit oor veiligheid, gaan dit oor groot mate? As jy kyk na die Bafana Bafana T-hemde, sal dit eerder met skepe vervoer word. 30,000 ton steenkool van Mpumalanga na Indië. Wat sal jy sê, watter tipe vervoer word gebruik daarvoor? Hier sal wys dit vir jou 200,000 liter petrol wat daagliks van Durban na Gauteng toe vervoer moet word. Watter tipe vervoermiddel sal gebruik word vir petrol in so groot mate? Op hierdie prentjie sal jy sien olie tankships, olie opgaartanks, olie tankships weer eens en die pypleidings en dan ook die masjiene waarmee hulle die olie optrek en dit is verskillende maniere hoe olie versprei word om dan van een plek na die volgende te kry. Laastens kyk ons gou na jou huiswerk van les 23. Verduidelik watter soort vervoer jy sal gebruik om die volgende te vervoer. 50 kg diamante, 1000 kg arbeie, 2 vraghouers vol T-hemde, 30 ton steenkool en 200,000 liter petrol. So dit doen jy in jou skrif asseblief mense, hou by, hou op datum. En gaan jullie huiswerk. Tot ziens.